400 hekkies meter vir mans. Hierdie gaan 'n groot wedloop wees. In baan 1 het ons Neil, die man van WP. Baan 2 Bernard Pretorius wat daarso by oom Nico van Heerden oefen. Hy is ook in goeie shape hierdie jaar. Dan het ons vir in baan 3 het ons vir Lindsay Hannekom. Ook 'n jong man wat deurkom en baie potensiaal wys. In baan 4 het ons die SA kampioen en SA rekordhouer Elje van Sail wat ek seker is gaan definitief 48 wil hardloop op hierdie wedloop en dan net aan sy buitekant het ons vir PC Beneke wat definitief die druk op Elje gaan sit en dan in baan 6 het ons vir Leroux Hamman wat definitief ook een faktor gaan wees in hierdie wedloop. Hy hardloop 'n sterk 13 pas tot by hekkie 5 min manne wat dit kan doen en dan in baan 7 het ons vir Larry Lombard, die man daarso van Sentraal Gauteng af. En dan aan die buitekant het ons 'n atleet wat individueel ingeskryf is van TUT. Dit is Kat Klego en is ook 'n jong man wat baie potensiaal wys. Reg. En daarso gaan hulle nou Elje wat lekker hard begin, PC wat ook hard begin. Daarso kom hy nou in sy pas, Lindsay Hannekom wat al klaar oor eerste hekkie is. Hy is net voor trap, net voor Elje af en daar beweeg Elje nou weg. Ek kan sien Elje werk hard, PC net aan sy buitekant, Leroux hardloop lekker daarso. Lindsay Hannekom met 'n bietjie daarso van die hekkie af is. Elje beweeg nou, Lindsay Hannekom. Kom ons kyk hoe bly hy daarso. Elje wat daarso nou voor aftrap voor almal, PC wat lekker daarso saam met hom gaan. Kom ons kyk hoe werk hulle nou daarso. Elje kyk daarso. Lekker werk hy daarso oor PC. Ons kyk of PC se bene gaan hou. Elje, PC net daarso saam met Elje. Elje nou na die laaste hekkie toe. Bietjie wissel, PC by die hekkie trap, Leroux wat kom, Elje gaan definitief hierdie een vat. PC, Leroux, PC, PC wat val daarso, Lindsay Hannekom in vierde plek, goeie wedloop daarso.